Goeiedag, ek is Lisa Pieterse in graad 7 by Laerskool Pietersburg Oos. En vandag lees ek vir julle 'n stukkie uit Die meisie met vlerke deur Jaco Jacobs. Hare op jou tong. Jy het vere. Dit is seker nie die slimste ding om te sê nie. Maar dit is die eerste woorde wat by Wilson se mond uitglip. Skus. Ek bedoel, natuurlik weet jy jy het vere. Ek bedoel maar net, jy weet, dis nie asof ek omgee nie, maar vere is fantasties. Okay. Dis ook nie juis veel beter nie. Ek het nog nooit iemand met vere ontmoet nie. Fyn glimlaggie, blik blik aan Eywa se mondhoeke. Sy steek weer haar hand uit en die keer vat sy 'n toebroodjie. Wilson probeer om nie na die vere op die meisie se hand te staar nie. Eywa vat 'n hap van die toebroodjie. Grondboontjie botter, sê sy. Wilson knik en trek 'n gesig. Jammer, dis ook nie my gunsteling nie. Klaar of dit voel asof daar hare op 'n mens se tong groei. Eywa begin lag. Dieselfde klokkie lag wat Wilson vroeër gehoor het. Iiii! Wilson grinnik en vat ook vir haar 'n toebroodjie. Hare op 'n mens se tong, sê Eywa. Dis amper so vreemd soos vere. Wilson is nie heeltemal seker wat om daarop te sê nie. Niemand mag weet ek is hier nie, sê Eywa. Daar is 'n vreemde klank in haar stem. Pleitend, maar ook amper hartseer. Natuurlik nie, sê Wilson. Dis ons geheim. Sy is nie seker of dit nou 'n goeie tyd is om iets oor die koerantberig te sê nie. Dis sy! Jy het haar gekry! Woehoe! Ek het geweet sy bestaan regtig. Wilson gee 'n kreun wat vaagweg 'n grondboontjie botter smaak. Errol kom soos 'n mal hoender nader gehardloop. Hy wil laat val haar toebroodjie en spring verskrik agtertoe, maar Wilson gryp haar hand vas. Toe maar, hy werk sy. Dis net Errol. Jy kan hom sommer Ertjie Brein noem. Dis okay. Jy kan hom vertrou. Hy was 'n oë flits nou in die rigting van die bome. Sy kyk af na Wilson se hand, wat nog steeds hare vashou. Vir die eerste keer voel Wilson die fyn veertjies onder haar vingerpunte. Sy los dadelik Eywa se hand, nie omdat sy gril nie, maar omdat sy nie wil hê Eywa moet dink sy probeer haar dwing om te bly nie. Hoe het jy haar gekry? Wilson, kan sy praat? Wat's haar? Shut up, Errol, sê Wilson. Errol se mond vol oop. Hy staar na die fyn veertjies wat by die moue van Eywa se groen trui uitsteek. 'n Mens kan omtrent sien hoe die vrae in sy kop opborrel. Wilson sien hoe Eywa selfbewus haar trui se moue aftrek. Sy kry haar skielik baie jammer. Ek sê jou wat, sê sy. In plaas daarvan dat ons vir jou 'n hele klomp vrae vra, hoekom vra jy ons nie iets nie? Enigiets. Errol en Eywa lyk omtrent ewe verbaas oor die voorstel. Nou goed, sê Eywa. Hoe oud is julle? 12, sê Wilson en Errol gelyk.